die bykans 100 jaar ouwe man, wat op die blombak voor Spar gaan sit het, en toe verdwyn het. Episode 10. Is jy doodseker dat jou prof Janne sy netbank kaart teruggekry het? Vra Koos van der Merwe, duidelik besorg toe Hanna en hy maandag aand 'n geselsie inkry. Sy lag lekker. Mense sweer jy is ook verantwoordelik vir die oompie se welstand. Maar dankie dat jy vra Koos. Ja, hy het beslis sy eie kaartjie teruggekry. Ek het gesien dat hy daardie spesifieke kaart by die Spar gebruik het vir sy weeklikse aankope vanmiddag. Wel, daar is soveel skelms op die aarde, maar dalk moet die mens maar net aanvaar dat daardie vrou nuuskierig was. Het jy gesê haar naam is Sophia Hunty? Dat sy bloot wou sien hoeveel geld het die ou kerel in sy rekening. Terloops, het jy ook al gesien hoeveel geld daar in sy netbankrekening is? Nee, genade Koos, ek het nog nooit probeer kyk nie, en ek stel werklik nie belang om te weet hoeveel geld daar in enige iemand se rekening is nie. As dit nie vir ons vakansieplanne was nie, sou ek beslis ook nie gewou weet wat in Janne se Absa rekening aangaan nie. Maar ek is bly dat hy redelik liggiet is daar, want dan gaan ons nêrens vasbrand nie. Ek kan ons ongelukkig nie sponsor of uithelp nie. Ek is toevallig nie die Rockefeller nie. Ek is die other fella. Nee? Nou hoeveel geld het hy daar, wil Koos weet, in sy Absa rekening? Hanna gaap hom 'n oomblik aan. Hoe nou? Dit maak haar ongemaklik. Sy vertrou die man. Of liewer, hy is besig om haar vertroue te wen. Maar 'n vraag soos hierdie laat haar vir 'n oomblik twyfel aan hom. Dis skud sy haar kop van kant tot kant. Ek is jammer Koos, maar dit is nie my of jou besigheid nie. Dit is al erg genoeg dat ek die arme man met jou as vreemdeling bespreek. Maar persoonlike inligting soos daardie gaan ons nie een aan nie. Daarom lyk hy nie te kwaad oor haar antwoord nie. Dan was hy waarskynlik ook net nieuwsgierig, sonder net geselsies wou maak. Behalwe dat sy dit nie sommer uit haar kop kry daarna nie. Dit is goed om 'n uur later te hoor dat haar kinders veilig in Hermanus aangekom het. Hulle sit al op die strand, elkeen met 'n skemerdop. Dinsdag sit hulle foto's van die familie op die strand op Facebook en tipies ouma waarskynlik sy teen die son. Dinsdag is ook die dag waarop sy nie 'n woord van Koos hoor nie en toe hy woensdagoggend aanmeld vir sy les, roer Hanna die kwessie van sy Engelse lesse met hom aan. Hy is besig om agter te raak en die tyd loop uit. Sy voel baie skuldig daaroor. Sal sy in die nuwe jaar weer van hom kan hoor en kan hulle dan opmaak vir die tyd wat hulle nou gaan verloor? Ag, eintlik is hy nie te geplan nie. Hy sou weer betaal het vir hulle kwaliteit geselsies. So vlei Koos van der Merwe haar. Dit stel haar ook gerus. Hier is beslis een persoon wat sy waarskynlik met haar lewe kan vertrou. Met enige iemand se lewe, vir wat die gedagte ook al werd is. Woensdagmiddag koop sy en Janus weer 'n Woolworth hoendertjie. En Hanna moet soos altyd bly om het saam met hom en Wolraad Woltemade te geniet. Amper vergeet ek om vir jou te sê, Sophia Hunty was vanoggend hier. En toe gebeur daar iets wat my nogal skaam gemaak het oor my genare gedagtes oor haar, sê Janus. Regtig Janus, wat het gebeur? Hanna is besig om die hoender te plunder. Daaroor is die poedel vreeslik entousiasties. Hy sien lekker happies wat op sy bord gestapel word. Onthou jy die R2000 wat ek getrek het vir brandstof Sondag? Johan en sy gesin het skaars gery vanoggend, toe is sy en haar bestuurder hier voor die hek. Ek wou eers nie oopmaak nie, want ek het mos besluit ek wil haar nie weer sien nie. Toe wys sy vir my dat sy die R2000 daar in haar handsak het. Sy het dit teruggebring, Hanna. Dit is baie edel van haar. Hanna kyk verbaas op dat sy self ook die vrou heeltemal verkeerd opgesom het. Toe maak ek die hek maar oop,
en nooi haar in vir tee. Dit sou darm so agter straaterig gelyk het, om geld daar in die straat van iemand te neem. Sy het selfs vir my gesê, Hemel, Jannes, bere toch net eers die geld. Net nou stop een van julle bediendes hier verby en sien dat daar 2000 rand op jou eetkamertafel lê, reg om weggedra te word. Sekerlik het jy kluis of 'n veilige bereplek of iets. En wat gebeur toe? Vra Hanna en skep vir haar en Jannes elkeen van daardie lekker aardappels ook by hulle hoender op die bord. Toe wys ek vir haar, ek doen beter as met 'n kluis. Niemand sal duisende rande in 'n ouma koekblik soek nie, nê. Toe wys jy vir die koekblik met geld, vra Hanna. Natuurlik, ek het mos nou gesien dat geld daar nie pla nie. Maar toe moes ek dit gou bere, want Johan se 2 kinders kom toe hier ingehardloop om weer met wolraad wol te made te kom bal speel. Dit is beter dat die kleintjies die geld nie sien nie. Katte kwaad, jy weet. En toe ry Sofia Hantie en haar motorbestuurder weer. Het jou kleinkinders enige vakansieplanne? En wat doen hulle oor Kersfees? Vra Hanna, toe hulle gaan sit en eet. Ek glo nie hulle gaan weg nie. Die firma maak blykbaar tussen Kersfees en Nuwe Jaar toe, maar het klink vir my asof Johan op bystand gaan wees. Dit is mos die tyd waarin mense vir dronk bestuur en ander simpelgoed in die selle gegooi word en iewers moet 'n prokureur beskikbaar wees om hulle weer daar uit te lieg. En dit sal waarskynlik nie die baas Rademeier van der Klos wees nie, dit sal Johan van Riebeek wees. Agterna was Hanna die skorrelgoed en toe maak sy aanstaltes om te ry. Maar die ouma blik met die geld bly by haar spook. Uiteindelik draai sy na Jannes. Jannes, dit is nie asof ek jou mensekennis in twyfel trek of ander mense wantrou nie. Maar kan ons asseblief daardie geld op 'n ander plek bere na dese? Net vir 'n week of so? Jannes kyk baie vreemd en lank na haar. Vir jare al is sy geld in die ouma koekblik. Hoekom moet dinge nou skielik verander? Hy vra, soos waarin kan ons dit bere? Hanna kyk rond en toe sien sy wolraad woltemade, sy plastiek sak waarin sy honde blokkies was. Die een is feitlik leeg. Sy gooi die laaste bietjie blokkies by die vol sak in. Toe pak sy die inhoud van die ouma blik in die honde blokkie sak. Nou moet ons ander goed hier in die ouma koekblik sit. Maar ons moet die boonste deel met theesakkies en boksies vul. Het jy nog daarvan, Jannes? Hy lyk baie skepties, maar toe trek hy die onderste laai van sy een laaikas oop. Daar is nog vele van Jannes se tee en koffie sakkies en boksies. Hy bring dit en 'n klomp advertensieblaaie nader, wat hulle opvou en in die boksies en sakkies sit. En om het nog meer realisties te maak, skryf Jannes selfs 'n paar name daarop. Nou waar moet ons dit nou wegsteek? Vra Hanna. Ek bedoel die sak met die regte geld. In die wasmasjien, besluit Jannes. As hy dan met bizar voorstelle wil kom, kan hy haar waarskynlik troef. Ek is die enigste een wat die wasmasjien gebruik. Was gewoonlik al my klere self en dan sal Joyce dit kom ophang. So ek sal dit daar uithaal wanneer ek wasgoed was. Gaaf, dan voel ek nou al klaar beter. Nou vir jou wallet. Sit jy hom altyd so openbloot daar op die buffet neer as jy instap, Jannes? So, vra speerder Hanna, spot Jannes. Ja, meeste van die tyd. Maar ons het nog nooit 'n inbraak hier gehad nie en ons behoort aan 'n sekuriteitsgroep en hier is gewapende reaksie. Wel, dit maak nie saak nie. Kan ons jou bankkaarte uithaal en dit op 'n ander plek bere asseblief, Jannes? Sodat iemand die wallet steel wat Marie nog vir my 90ste verjaarsdag vir my gekoop het? Nee, nou vra jy darm te veel van my. Jannes keer verbeete. Ek toe lag hy vir homself. Hoor vir my, klink ek so paranoïes soos jy.
Vir wie wil jy 'n stryk stel? Sophia Hanty sal nie na vandag weer terugkeer hiernatoe nie. Ek het dit duidelik gemaak dat ek nie weer saam met haar iewersheen wil gaan nie. Toe het sy ook gesê dat dit dan afgehandel is en dat ons geen verdere besigheid met mekaar het nie. Wel, as jy so sterk daaroor voel, berre asseblief dan net van vanaand af jou beursie op 'n ander, minder opsigtelike plek, sê Hanna. Maar Janus bly eers staan en toe onthou hy, ek het nog my ou wallet en ek het nou die dag 'n baie ou Netbank garage kaart in die Mercedes ontdek. Dit was seker nog Marison. En dan het ek 'n Dis-Chem kaart en 'n paar sparkare en sulke goed wat lank al nie meer werk nie. Ons kan dit daarin sit. Hy verdwyn in sy kamer en kom terug met die ouer beursie. Dit lyk toevallig nogal so bietjie soos die een wat hy deesdae gebruik. Toe haal hy die ongeveer R200 se los note uit sy huidige beursie en sit dit in die ou een, waarna hy dit weer op die plek sit waar dit gewoonlik op die buffet lê. En nou wag ons mos dat niks gebeur nie, spot hy. Moet net nie dat ek my ou beursie vat as ons in die winkels kom nie, want dan gaan ek rooi wees van verleentheid. Ach, as niks gebeur nie, is my vertroue in die mensdom weer herstel, antwoord Hanna vrolik. Lekker slaap, Janus. Mooi, Hanna, en veilig wees by jou huis. Onthou dat jy ook nou alleen is daar. Toe maar, ons behoort ook aan dieselfde gewapende reaksie. En daar by my is nie veel om te steel nie. Ek hou nie kontant in 'n blik in my huis aan nie. En dan het sy beslis ook nie 'n bankbalans waarin enige voornemende skurk sou wou belangstel nie. Wanneer Hanna uitry, is sy bly om te sien dat beide Johan en Anna Mart se karre onder die afdak staan. Hulle is dus vanaand thuis. Links staan Janus se ou Mercedes en die vyfde kar wat daar staan is 'n BMW of 'n ding en behoort blykbaar aan Gregory. Johan ry so eenmaal per week met die kar werk toe om sy battery en ingewande aan die gang te hou vir as die man blykbaar eendag weer terugkeer Suid-Afrika toe. Hulle parkeer almal daar onder die afdak, want daar is 'n beam wat die karre oppas en 'n alarm wat afgaan sou iemand daar wou lol. Dit het Janus daardie dag tydens Hanna se toetsrit in sy Mercedes ketenkie vir haar vertel. Maar hulle bly so veilig hier, dat niemand nog eens met die karre ook gelol het nie. En die enigste rede hoekom die alarm soms afgaan by die karre, is as die bure se katte besluit dat die engines lekker warm gery is in die winter en hulle self dan op die kap gaan tuis gemaak. Maar in die somer gebeur daar nooit niks nie. Nee, wat, hulle bly in 'n veilige woonbuurt. Hier gebeur nie lelike goed hier rond nie. Maar hoekom bly dit vir Hanna voel asof 'n slang binnekort by die paradysse poorte gaan inseil? Waarskynlik maar net omdat sy nou alleen by die huis is en ekstra waaksaam moet wees. Sy pas nie net haar eie goedjies op nie, maar ook haar kinders se huis, tweede kar, reuse televisiestel, honde, visse, muise en kokateel. Alles by hulle huis lyk daarom ook in orde en sy gaan bad voordat sy haar rekenaar aanskakel. En wat 'n teleurgestelling dat Koos nie vanaand vir haar sit en wag nie. Miskien het dit te laat geraak vir hom. Dalk is sy boobies rus al in die land. Donderdagmiddag laat weet Janus vir haar dat iemand in hulle gemeente vir wie hy baie lank geken het, 'n week gelede oorlede is. Marlena het hom vanoggend laat weet dat dit vandag sy begrafnis is. Sy kom hom, wat Janus is, so teen 10 uur oplaai. Sy het ook gevra of hy dalk 'n paar gevleuelde woorde sal spreek en dit is iets wat hy al sy hele lewe lank baie goed kan doen. Toesprake maak jy weet. Wil Hanna saam gaan om te gaan luister hoe hy die eerbetuiging doen. Sjoe, Janus, sy sou bitter graag, maar eintlik het sy nog 'n Engelse klas of 2 voordat hulle afsluit vir die jaar en dan is sy dankbaar dat sy vandag 'n bietjie kans kry om een van haar jarelange vriendinne iewers te ontmoet vir middagete.
Die vriendin dink al, sy het haar afgeskryf. Met die terugkom, skakel sy haar rekenaar dadelijk aan. As Koos vanaand daar is, wil sy hom nie weer misloop nie. En hy is, hulle gesels, tot 10:00. Koos, jou Engelse lesse, steun Hanna, toe sy sien hoe laat het geword het, sal jy asseblief morgenoggend 10:00 aanmeld vir 'n dubbele les. Ek het gedink om teen die naweek af te sluit met my ander leerders, maar vir jou sal ek nog aangaan tot wanneer jou boobies die rus aanmeld. Dit is baie vriendelik, antwoord hy met 'n breë glimlag. Lekker slaap, jou oulike Engelse juffrou. Wat 'n voorreg om byna elke dag iets nuuts by jou te kan leer. Was hy vanaand sarkasties, wonder Hanna, sy gesig later in die kussing druk en hoop om van hom te droom. Trouwens, sy wens eintlik die kussing verander in hom. Maar Hanna kry nie kans om te droom nie. Sy slaap soos 'n klip toe haar selfoon deur op haar speelkas op die laaier begin lui. Dit is 3:00 in die nag, sien sy geskok, en sy is nog meer geskok om te sien dat dit Jannes se kleinseun Johannes. Sy weet sommer dat daar iets met hom gebeur het, en dit is die soort nuus waarvoor sy mos nie kan sien nie. Johan, is Jannes alright? Vra sy sonder om te antwoord, byna asemloos. Geskok en beslis 'n blou kol of 2 môre, maar die dokter was nou hier om vir hom 'n kalmeermiddel te spuit. Nou is sy waawyd wakker. Hoekom? Wat het gebeur? 'N inbraak. Vir die eerste keer van dat ons hier woon, kan jy dit glo? Of liewer, ongemagtigde betreding. Ek dink my oupa se remote was dalk gekloon en sy huissleutels is een of ander tyd gesteel. Hy het dadelik na jou gevra, maar dit is 'n snaakse tyd van die nag en nou slaap hy van die inspuiting. Maar hy het wel genoem dat ek vir jou moet bel en sê dat hy baie dankie sê. Het hy ook gesê dat hy vermoed wie dit was? Vra Hanna. Hy het gesê dat hy presies weet wie dit was, sê Johan. Dan het dit toe gebeur. Sy gaan skakel haar ketel aan. As sy weer moet slaap, het sy koffie nodig. Het wat gebeur? Vra Johan, wat intussen nog steeds in die selfoon is. Wat is 'n lang story? Is jy seker ek moet nie nou gou oorrein daar na julle toe nie? Vra Hanna. Nee, is regtig nie nodig nie, die polisie is nog hier. Skus, ek moes dit seker gelos het tot môreoggend. Maar toe vra hy en nou slaap hy. Kom asseblief môreoggend dat ons jou remote ook op die nuwe kode kan instel. Reg, ek maak so en dankie dat jy my dadelik laat weet het. Hanna gooi koffiekorrels in 'n beker en toe vra sy mooi: "Julle gaan hom nie vanaand alleen in sy huisie laat slaap nie, Johan?" "Nee, ek en Wolraad Woltemade gaan hier by hom in die sitkamer op die bank slaap. En die sekuriteit het 'n ou hier buite op die stoep gelos en 'n kar in die straat. Maar oupa het gesê dat hulle gekry het waarna hulle soek." Die ouma koffieblik en sy wallet wat op die buffet gelê het, bevestig Hanna. Ja, dis presies wat my oupa ook gesê het, maar hoe kan julle twee so kalm wees daaroor? Want daar is nie meer karringmelk beskuit in die blik nie, Johan. Hulle het nie met die buit weggekom nie. Wel, hoekom sou iemand soveel moeite doen om 'n blik met beskuit te steel? Vra Johan. Want dit was nie beskuit nie. Daar was 'n hele paar duisend rand in die blik. Wat? Het my oupa weer geld laat rond lê? Sug Johan. Nee, ons het dit mooi weggesteek. Lekker slaap, Johan. Sien jou môre. En verbasend genoeg slaap sy daarna soos 'n klip. Sy sal 8:00 by die Van Riebeeck huis. Jannes is wakker toe sy by die huis instap. Ek was in my lewe nog nooit so bly dat ek na 'n vrou se sesde sintuig geluister het nie. My mensekennis het my in die steek gelaat. Erken Jannes ruiterlik teenoor almal wat wil luister. Dit vat nogal baie van 'n bykans 100-jarige manlike chauvinis om dit te erken, besef Hanna. En hare ook,
dink Jana toe sy terugkom by haar huis. Haar mensekennis het haar ook in die steek gelaat. Sy is betyds verkoos van 'n Merwe, Celestinier, net om te sien dat hy sy Skype-profiel uitgevee het. Koos van 'n Merwe bestaan nie. En toe besef sy dat hy waarskynlik al die tyd saam met Sofia Hantie gewerk het, dat hulle Janus saam geteken het en haar gebruik het. Sy is so geskok dat sy vir 'n oomblik in haar spore staan en weg. En toe oorval daardie verskriklike hartseer gevoel van verlies haar, van iemand vir wie sy begin omgee het, wat nou weg is of nooit was nie. Niks sal ooit weer dieselfde wees in haar lewe nie. Word vervolg. Dankie dat jy luister. Ag en subscribe asseblief op die kanaal as jy graag die storie wil volg of ook na ander stories wil luister.